Woordfeest is, en een kunstefeest is iets wat hoop om een verskeidenheidsprogram daar te stel, dat daar iets is waarvan allemaal hou, maar dat allemaal nie van diezelfde ding hou nie, en dat ons probeer om vir allemaal iets op die program te hê. Ek is Saakie Botha, ek is die bedrijfsbestuurder van die Woordfeest 2015. Die Woordfeest thema 2015 is 16 onse, die feest is 16 jaar oud, of dis die 16e feest wat gebeur. Ek dink 'n baie goeie program, ons het 'n baie stewig klassieke musiekprogram, ons het 'n lekker contemporaire musiekprogram wat informeel is, ons het nuwe venues wat ons betrek by die contemporaire musiekprogram, ons het sterk dramas, ons het 7 debiete, waarvan 2 regtig groot producties is. Ons is opgewonde oor Ilse van Hemert vir die eerste keer in 'n baie lang tyd weer 'n theaterproduksie doen. Ons is baie opgewonde om vir Wilna Snyman in 'n theaterproduksie te hê, waarvoor sy kans sien. Ons is opgewonde oor die nuwe werk. Ons is opgewonde daaroor dat ons program regtig divers is en oor die hele land versamel is, dat daar iets uit Pretoria, iets uit Johannesburg, iets uit Durban, iets uit Bloemfontein kom, om soort van vir ons 'n nasionale oorsig te gee oor wat op die oomblik op die Suid-Afrikaanse kunstfront aan die gang is. Maar 'n woordfees is in die eerste plek 'n fees van woorde. En daarom is ons boekprogram geweldig belangrik, ons diskoersprogram is baie belangrik, en in 'n poging om meer mense te akkommodeer waar die boekprogram gewoonlik net soggens en smiddag aangebied is, het ons nou ook aand boekprogram en aand diskoersreekse, sodat mense wat werk ook dit kan bywoon. Ons is anders as die ander kunstefeeste, dat ons nie 'n vakansiefees is nie. So, ons het feesgangers wat op die dorp toesak, maar ons het ook baie mense wat aangaan met hulle normale gewone lewe, en om dan iets te kry wat hulle programme pas, dat hulle ook die feest kan geniet en kan meemaak, was 'n groot uitdaging. Die boekverkooptent skuif in die museum in, die Vette Mossel opslaan restaurant skuif voor Wilgenhof in, so dat daar net 'n bietjie meer beweegruimte, 'n bietjie meer parkeerplek is. Ons gebruik die studentekerk se gemeentesentrum vir die eerste keer. Ons gebruik Knorhoek Plaas en Lavenier Plaas vir musiekkonserte. Ons gebruik vir die eerste keer die Bregel Theater in Kloetersvil. En 'n ander nietjie wat ons gebruik die Kayamandi Cultural Corridor, ook om die fees na die groter gemeenskap te neem. En dan het ons baie opgewonde oor ons pop-up inlê rolprintskerm, wat ons elke aand op 'n ander plek in die dorp 'n rolprint vertoon vir die spesifieke gemeenskap waarvan hulle en die mense kan stem wat hulle wil sien. Maar ek dink ek is opgewonde dat ons 'n goeie gebalanseerde program het en dat ons redelik in plek is. En weet, ons het nou besluit we go big or go home, so ons gaan groot.